Hallo Bart, ons is vandaag hier zo weer terug met nog een interview. Ons het een bietjie, je weet, ons het een bietjie langer gevang zonder dat ons een interview gedoen het. Maar ja, ons is hier terug. Gaan jy my kans gee om te praat? Ja, maar ek wil net eerst vir die ouens al buiten sê. Sorry man. Ek wil net eerst vir die ouens al buiten sê dat ons nou wel op week 6 is van die DJL reeks. En ek hoor Scar, so ver doen hulle baie goed. Sê maar net vir jou ons op buiten kan sê wat aangaan en wat julle nog verder doen, sal ek het waardeer. Okay, cool. Wel, ja, dit is week 6, is nog nie game verloor nie. En die manne raak so bietjie kwaad van ons, wat vir my lyk, ons moes nou juist hierdie week ons conflicts vir allemaal instuur. Wat, die DJL sê het is fijn, die admins. En, hoekom moes julle julle conflicts instuur? So paar dochterkies het so bietjie geil het, nadat hulle pak slag gekry het. Wow, okay. Maar verder, hoe lyk die puntelys daarso? Wel, as ek so vinnig kyk, ons is in die vierde division eerste met 15 punte vir 5 games, nog nie een verloor nie. En die eerste span onder ons het maar net 3 games gewen en een verloor, een gedra. Wow, okay. Maar onthou net, ons is mos en ons moet nog geen hulle steel. So, hulle gaan nog geen verloorkie. Nee, dit is reg, maar onthou net soos ek laatst gesê het, ons is nou nie hier om enig iemand sleg te sê, enig een klein sleg te sê nie. Ja nee, dit is ook nie naam in het nie. Soos maar net hier so om te sê, waar, wat gebeur nou? Maar ek hoor nou julle Cyborg en Scar het nou weer opgebreek, wat het nou daar aangegaan Koos het een mooi, Koos het gegeen mooi termen. Ja nee, kyk, soos wat ek van die begin al gesê het, Skaz was nie my ginsling mens nie. Hy het gedink, hy kan mense dreig en die klein aan, omdat sy papie vir hom die sponsorship gekry het, wat hom toen in die werk vir my nie. So, Scars loop sy eie, ons het nie Cyborg nodig nie, unlike hulle wat nou nie een span het nie. En hulle kan nou maar hulle valse stories rond spry, dat ek my contract gebreek het, die waarheid is, dat ek nie het nie. En dat ek hulle sal dagvaar as hulle ander met hulle shirt. So hulle basically soek vir kak, as ek het so kan sê. Ja nee, dit is naamskending om so iets te post in publiek. Ja nee, want hulle maak jou naam gat en hulle maak Scars naam gat, as ek reg is daar so. Maar ja nou, ok, nou voorbij met die Cyborg goed, net nog een ding is, hoe gaan het nou met wat met die Modern Warfare 3 klein nie, is jy nou gereed, wat gaan gebeur, gaan jy Prem toe gaan, First Division, hoe gaan alles nou werk, as jy net? Wel, soos wat ek voorin gesê, ons sal kyk hoe hoog kan ons jump, gelukkig het baie teams retire, jy lyk, so, ons kans lyk goed, ons moet so'n bietjie van die Diablo en die COD 4 afkom, want is so'n bietjie likely, COD 4, iets klein daar ook begin, lyk goed vir hulle ook. Oh, so jy het nou COD 4 klein ook, gaan hulle in die DJL inskryp, ek dink nou die derde leg is nou oop vir die, wat kan ek sê, ons COD 4 DJL. COD 4 DJL, ja. So ver ek gehoor het het registrations vanavond geopen en dink ons al die team inskryp, manne graag DJL wil speel, want ek persoonlik sal dalk nie deelneem in die COD 4 kant nie, ek is nie baie groe om jy nie, om weet ek te wees, maar ja, dit is maar andere manne, ek sal met hulle praat en dit sal ek kies op een van die dag. Ok, maar net min of meer te sê, wie is julle admin van die COD 4? Laat ons net, as die mense wil daar kom join of ek, sê hulle net. Die admin van COD 4 klein is so doos, sê nou ons Archer. Dus jy weet, mense sikkel om die ander te kry. Ok. Nee, dit is reg. Maar, Pat, ons sal nou nie verder, jy weet, hier jou langer ene maak soos laas nie. Mense het gesê, dit was een goeie ene, maar Net vannacht vir die ouders. Maar Archer het ook nie vir ons ou lachiekie ingegooi daar nie. Nee, ek gooi nou nie, jy weet, ek probeer nou nie nou het lachie. Het gaan nou toe die saad toe. Ek fucking probeer nou nie nou het lachie ingegooi nie, wat fuck, jy weet, fuck, ek het gevloek, my fuck. Ek weet, ek mag die vloekie, maar ongelukkig. Jy weet, slippie woorde, so nou en dan fok. Ja, en dit is nie deel van Cyborg, nie so fok. Ja, ek kan fok sê waar ek fokken wil, nee. Ja. Dit is lekker, en ons het nou nog gauw hier so, wat ek ook bezig is om te interview is, Lieutenant Peeps, hoe gaan dit met jou? Lieutenant Peeps, is jy daar?
Ek en jy lyk my het 'n bietjie 'n valley gaan vang. Hy is nie nou beskikbaar nie, sorry. Maar ja, maar pot, ek wil net sê sterkte vir julle week 6 en week 7. Ek hoop julle doen regtig goed. Ek hoop julle kort 4 rounds doen ek goed. Ek weet nou nie hoe goed hulle gaan doen nie, want kort 4 is 'n heeltemal anderste gameplay. Ja, nee, die vinniger en baie van die klein is baie meer gesetel daar. Ek meen, 7 jaar op die game al uit is 7 jaar se oefening wat hulle al kan hê. Ja. Maar oké, dan pot, ou, lekker aan vir jou en ek praat weer volgende week met jou, dan maak ons sommer nog so'n kusies. Regtig, chomma chom. Oké, my chomma. Lekker chomma chom, sien jou volgende week. En ons is nou uit. Cheers, chomma.